Ken jy daai gevoel? Jy sit in 'n toets, jy kyk na 'n ry getalle en jou brein vries net. Jy wonder, waar op aarde begin ek? Wel, vandag gaan ons daardie onsekerheid vir goed wegvat. Ons gaan 'n stelsel leer, 'n waterdigte plan om enige getalpatroon te ontsyfer. So, kom ons spring weg. En hier is dit, presies daai oomblik in die eksamen. 'n Ry getalle staar jou in die gesig. Jou eerste instink is dalk om te begin raai, of te hoop die patroon spring sommer net uit. Maar wat as dit nie so ooglopend is nie? Daai klein bietjie paniek wat begin ophou, dis presies wat ons vandag gaan uitskakel. En hier is die groot geheim. Moenie raai nie, nooit nie. Daar's 'n betroubare stap-vir-stap metode wat jy kan gebruik. Dink daaraan soos 'n speurder se gereedskapstel. Met die regte gereedskap kan jy enige raaisel oplos. En glo my, getalpatrone is geen uitsondering nie. Goed, die heel eerste stap in ons ondersoek is om te weet waarmee ons werk. Is dit net 'n lys getalle of is dit die som van daardie getalle? Anders gestel, werk ons met 'n ry of 'n reeks. Kom ons maak seker ons verstaan die verskil. Dis eintlik baie eenvoudig. 'n Ry is net 'n geordende lys getalle wat mekaar volg. T1, T2, T3 en so aan. 'n Reeks aan die ander kant is wanneer jy daardie getalle bymekaar begin tel. Die S in SN staan vir som. Om hierdie verskil te ken is krities, want dit help jou om die regte formule vir die werk te kies. Reg. So nou dat ons weet of ons na 'n lys of 'n som kyk, is dit tyd om ons hoofverdagtes in 'n ry te kry. In die wêreld van getalpatrone is daar 3 hooffamilies wat jy so te sê altyd gaan teekom. Kom ons ontmoet hulle. Hierdie tabel, mense, is jou beste vriend. Dis jou gids. Vir 'n rekenkundige ry tel jy elke keer dieselfde getal by of trek dit af, so die eerste verskil bly konstant. By 'n meetkundige ry vermenigvuldig of deel jy met dieselfde getal, so die verhouding bly konstant, en dan het ons die kwadratiese ry waar die tweede verskil konstant is. Kom ons kyk gou hoe ons dit in die praktyk toets. OK, hier is waar die regte werk begin. Dis die kern van ons metode. Vergeet van enige raaiwerk. Ons gaan nou die presiese, logiese stappe volg wat elke liewe keer werk. Hier is die speurproses in aksie. So, die deurslaggewende punt hier is die volgorde. Dit is alles. Jy toets altyd eers vir 'n rekenkundige patroon. As dit nie werk nie, toets jy vir kwadraties. En as dit ook nie werk nie, dan eers toets jy vir meetkundig. Hierdie volgorde gaan jou red van die mees algemene foute. Kom ons pas dit dadelik toe. Goed, kom ons vat ons eerste voorbeeld. 5, 8, 11, 14. Stap 1. Toets vir 'n rekenkundige patroon. Ons trek elke term van die een naam af. 8 minus 5 is 3. 11 minus 8 is 3. 14 minus 11 is ook 3. En daar het jy dit, die eerste verskil is konstant, ons het ons antwoord met die heel eerste probeerslag gekry. Dis 'n rekenkundige ry, geval opgelos. Nou kyk ons na 3, 6, 12, 24. Stap 1. Toets die eerste verskille. 6 minus 3 is 3, maar 12 minus 6 is 6. Nee, dis nie konstant nie, so dis nie rekenkundig nie. Goed, ons gaan aan na stap 2. Toets die tweede verskille. Ons eerste verskille was 3 en 6. Die verskil tussen hulle is 3, maar die volgende een is 12, so dis nie konstant nie. Nou gaan ons na stap 3. Toets vir 'n verhouding. 6 gedeel deur 3 is 2. 12 gedeel deur 6 is 2. 24 gedeel deur 12 is ook 2. Perfek. 'n Konstante verhouding beteken ons het 'n meetkundige ry. Nou vir 'n interessante een. 2, 5, 10, 17. Ons volg weer ons stelsel. Moenie paniekerig raak nie. Stap 1, toets die eerste verskille. 5 minus 2 is 3. 10 minus 5 is 5. 17 minus 10 is 7. Ons eerste verskille is dus 3, 5, 7. Dis duidelik nie konstant nie, so dis nie rekenkundig nie. Maar wag 'n bietjie. Daai verskille self lyk soos 'n patroon, né? En hier is presies waar stap 2 inkom. Ons toets nou die verskille van die verskille. Ons kyk na daai ry van 3, 5, 7. Wat is 5 minus 3? 2. Wat is 7 minus 5? Ook 2. En daar is dit, die tweede verskil is konstant. En dit, my vriende, is die duidelike teken van 'n kwadratiese ry. Sien jy hoe die stelsel ons presies tot by die antwoord lei? Geen raaiwerk nodig nie. Jy het nou die basiese gereedskap. Jy kan die meeste gevalle oplos.
Maar wat gebeur wanneer die misdadiger, kom ons sê, 'n vermomming dra? Ons gaan nou kyk na daai moeiliker gemengde patrone en die een groot fout wat amper almal een van die tyd maak. Hier is die klassieke fout. 'n Leerder sien die ry 4, 8, 12, 16. Hulle sien dadelik dat 4 verdubbel om 8 te word en skree, "Aha, dis meetkundig." Maar is dit regtig? Absoluut nie. Dis 'n groot fout. Ja, 8 gedeel deur 4 is 2. Maar kyk verder. 12 gedeel deur 8 is 1,5. Die verhouding is nie konstant nie. As ons ons stelsel gevolg het en eers die eerste verskille getoets het, sou ons gesien het 8 minus 4 is 4 en 12 minus 8 is ook 4. Dis rekenkundig. Onthou, jy moet altyd verder as net die eerste twee terme toets. Goed, haal diep asem. Kyk na hierdie een. 5, 10, 7, 20, 9, 40. Dit lyk soos pure chaos, nê? Die getalle spring op en af. As jy verskille of verhoudings hier toets, gaan niks uitwerk nie. So, wat doen 'n goeie speurder as die leidrade deurmekaar is? Jy begin om hulle te skei. Die strategie hier noem ons verdeel en oorwin. Kyk eers net na die terme in die onewe posisies. Die eerste term, die derde, die vyfde. Dit gee vir ons 5, 7, 9. Ha, dis 'n eenvoudige rekenkundige ry waar jy 2 bytel. Kyk nou na die ewe terme, die tweede, die vierde, die sesde. Dit gee vir ons 10, 20, 40. Dis 'n duidelike meetkundige ry waar jy met 2 vermenigvuldig. Sien, die patroon is eintlik net 2 eenvoudige patrone wat in mekaar geweef is. Reg, ons het al die leidrade versamel. Ons het die algemene foute gesien en die vermommings ontbloot. Nou is dit tyd om alles saam te vat in een enkele kragtige reël wat jy nooit ooit moet vergeet nie. En hier is dit, die goue reël, die finale sleutel, die volgorde wat jou gaan red van foute en verwarring. Toets altyd eers vir 'n konstante eerste verskil. As dit val, toets vir 'n konstante tweede verskil en slegs as albei daardie toetse val, toets jy vir 'n konstante verhouding. Hierdie 3-stap proses is jou onfeilbare kontrolelys. So wat jy regtig hieruit moet wegneem is eenvoudig. Jou ware krag lê nie daarin om patrone dadelik raak te sien nie. Dit lê daarin om 'n betroubare stelsel te hê en dit te volg. Hierdie metode is jou superkrag. Vertrou die stappe, volg die proses en jy sal verbaas wees hoe selfs die mees ingewikkelde patrone vir jou sal oopbreek. So, ek los jou met hierdie gedagte. Jy is nou die speurder. Jy het die gereedskap, jy het die metode. Die volgende keer as jy rygetalle sien, is dit nie meer 'n vraagteken nie. Dis 'n saak wat wag om opgelos te word. Gaan kraak daardie kode.